Ja, my storie klink omtrent soos 'n fiksiestorie of 'n drama uit Hollywood uit. Dankie Renet vir jou pragtige comment wat jy hier gemaak het, wat jy sê: "Dankie vir jou storie. Mag jy net van krag tot krag gaan." Ek sê vir die Here dankie vir elke dag van hierdie storie en dat ek vandag nog hier kan sit na so groot val, dat ek weer kon opstaan. Man, ek is so sterk vandag. Ek is so gesond. My beker van gesondheid en krag loop oor in die Here. En dis nie net 'n opstaan uit gesondheid uit nie, maar dis ook 'n opstaan uit 'n gevalle lewe van slegte finansies ook uit. Finansieel staan ek op met 'n nuwe aanlyn besigheid wat vir my dollars gee. $1 is meer as R16. En ek maak met my selfoon 2 ure per dag hier in die gemak van my huis, maak ek enigiets van R1600 tot R23 000 per transaksie. En dit is alles net te danke aan die Here wat my die krag gee om finansieel ook weer op te staan. Nou as jy meer wil weet van hierdie fantastiese aanlyn besigheid wat ek doen, skryf vir my "meer info" in die comments of WhatsApp my sommer met die woorde "meer info" en ek stuur vir jou al die inligting sodat jy dit ook kan doen. Ek dit kan doen, verseker jy ook.